Die 2019 nationale en provinciale verkiezingen gaan nie net 'n impak hê op die boerderygemeenskap nie, maar baie van die kwessies in die landboubedryf word ook deur politieke partye gebruik om stemme te werf by die algemene bevolking, van grondonteiening tot werkskepping en voedselsekerheid. Christo van der Rede is adjunkt uitvoerende hoof van AgriSA, die landbouorganisasie wat kommersiële boere verteenwoordig, en is hier om oor van die kwessies met ons te praat. Christo, goeienaand, welkom dat jy met ons gesels hierso by Eunice vanaand. Tot watter mate beïnvloed die kwessies in die landboubedryf in verjaar se verkiesing, die verkiesing vir alle Suid-Afrikaners? Ek dink die hele wekroep rondom grondonteiening sonder vergoeding het baie onsekerheid veroorsaak. En in een land soos Suid-Afrika waar die ekonomie so swak vaar en waar daar hoë werkloosheid is, het jy nie nog so iets nodig nie. Jy het eindelijk baie sterk sekerheid nodig en beleidsekerheid nodig om die ekonomie te laat groei. En ek hoop net dat die wat aan bewind kom na die verkiesing, ek hoop net dat hulle sal fokus op ekonomiese groei, maar daarmee saam ook om beleidsekerheid te vestig. Nou, baie van hierdie warm besprekingspunte in die verkiesingsveldtogte, hierdie manier om heeltemal hulle stoom te verloor sodra die partij nou die verkiesing gewen het. Grondonteiening sonder vergoeding is al 'n ruk saam met ons. As 'n politieke patat, warm patat, wie die ANC se strydende faksies, die EFF, wat het gebruik om die magte wil verkry. Maar daar is 'n kloof tussen die politieke kwessie en die boere op die plase waar hulle dit moet implementeer, nou as 'n gesonde grondhervormingsplan. Hoe oorbrug 'n mens daardie kloof en daai twee pole? Ek dink die belangrike ding is, Suid-Afrikaners ken nie hongersnood nie. Ons weet nie wat het is om honger te ly nie. In die rest van Afrika en baie Afrika lande ly mense honger. En dit is 'n verskriklike ding om te aanskou. En enige regering wat verantwoordelik is vir hongersnood, behoort nie as regering te erken te word nie. En dit is my belangrik, dat die nuwe regering wat aan bewind kom, na 8 Mei, dat hulle die boere op hulle hande sal dra, die boere sal waardeer. Want dit is 'n klein groepie mense wat aan die einde van die dag verantwoordelik is vir voedselsekerheid in 'n land. En dit is belangrik dat die regering daai mense moet ondersteun. Baie Afrikaanssprekende Suid-Afrikaners het van tevore vir die DA gestem, maar verjaar lyk die peilings asof hulle nie so goed gaan doen in die nasionale parlement nie. Hoe belangrik is 'n sterk DA of selfs 'n sterk ANC vir die boerderygemeenskap? Ja, dis iets wat van 'n Turksvy, vir wie stem jy nou einde van die dag? Want politici sê een ding voor 'n verkiesing en na die verkiesing, soos jy terecht opgemerk het, verloor die goed stoom. Maar dit is my belangrik, dat ons moet grond beskikbaar stel vir behuising. Baie mense stroom na die stede toe en dit is waar ons moet begin. Geef mense ordentlike huise, geef hulle titelaktes op hulle grond, maak seker dat ons eiendomsreg beskerm. En tweedens maak seker dat jy diegene wat tot die landbou wil toetree, het sê hulle swart, wit, opbrein is dat hulle die nodige ondersteuning kry. Kommersiële landbou is kritieke, belangrike ding wat ons ten alle tye moet beskerm in ons land. Christo, baie dankie dat jy met ons kom gesels het vanavond hier so by Eunice. Dit was Christo van der Rede, die adjunkt uitvoerende direkteur van AgriSA.